Sien, Tannie Mandy het mama vandag baie rustig laat voel. Dit is altijd zo makkelijk om iemand te judge, maar die feit dat sy verstaan hoe ek voel, maak my rustig. En haar bereidheid om raad en advies en haar eie story te deel met my, gee my moed. Jy het ook vandag in jou eie bedjie geslaap, maar kan mama jou 'n geheim vertel? As ek kon kies, sou ek jou altyd langs my wou hê. My mama is baie trots op jou. Dit was maar 'n rowwe begin vir ons gewees en dit het gevoel of ek 24/7 wakker is. Maar glo my, as ek kon kies, sou my keuse altyd dieselfde gewees het. Ek kies jou. Lief vir jou. High five.